limoene gesteer het. Meer hieroor op Twitter @JackTheNews. Omstrede Glory Maswaneng het nie by die arbeidshof opgedaag nie vir die saak oor die sogenaamde SABC uit. Maswaneng was onderstaan te verduidelik hoekom hy nie persoonlik verantwoordelik gehou moet word vir die verkeerdelike afkanting van die 8 joernaliste nie. Dis die partijgeef die naam van Maswaneng se bedrijfsbesluit dat seer het by die SABC se bedrijfsloon gepas. Sina Venter is later oorlede met haar familie wat sê sy is van afval geleidig verarger is na sy doodstryd met hom. Stop him. She was on a lot of space due to the decision made by the resign Mr. Flavelich. Die saak is uitgesteld tot 16 September. Maatskaplike ontwikkelingsminister Batabile Dlamini verdedig haarself. President of the Women's League. And it is vocally stand against any form of abuse towards women. Sy is oor die polygaal na berigte dat sy sou sê sy weet van mans in hoë profiel posisies wat erger dinge aan vrouens doen as hulle klap, sodat sy hulle nie hulle name genoem wil word. That's not happening. Lydia, it happening. Yeah.